Wag eers. Ek moet nou eers my daaglikse wortel. Dis mos nou obsessie. Want ek het eers invul. Wat is 'n sesletter woord wat met 'n S begin en 'n R eindig? Slinger. Nee, dis sewe letters. Kyk, ons het mos nou nie die tegnologiese dingetjies gehad wat vandag se kinders het nie. Ons moes mekaar en onsself vermaak as kind. My broer Adrian het geweet, as ek vir hom 'n rok en 'n pop nader sleep, beter hy aantrek en vir my koek en tee bedien. Vandag sê hy dis 'n wonderwerk hy het nie van Adrian na Andrea toe verander met al die kere wat hy moes rok dra en koek bedien nie. My ouma het vir my die mooiste pop gegee as kind. Mooiste haartjies, rokkie. Sy het haar Andrea genoem. Ek en my niggie Pedro het ook gereeld kerk kerk gespeel. Ek met 'n toga aan en 'n polishblik op die kop en sy wat die ouderling is wat ons in gesange lei. Albertus dra sandale. Een valser as die ander een. My broer Andries is ook toe nou daar en hy is Andrea wat na die diens vir ons koek en tee bedien, soos enige goeie tante sal. Nou is ek nie seker nie. Ek is amper seker van dit was Andrea, maar Andries, Adrian? Nee. Nee, Andries. Nee. Adrian. Nee, Andrea. Kyk, ek was lank en tingerig en my nig het die teenoorgestelde, kort en koddig. En ek kon toe nou sien gedurende die diens die dag dat haar tante haar pla. Nou ek het al 'n reputasie op die dorp gehad dat ek die kinders se tande uittrek vir R2. Entrepreneur. Nee, die ding is, hulle wou dit nie self doen nie. Hulle wou ook nie hulle ouers vra nie. En ek het al van jongs af reputasie gehad dat ek medies aangelê is. Al ons kleinkinders het geweet, my ouma gee vir jou R2 as sy jou tand kan trek. Ek is nie seker hoekom nie, maar sy het dit gedoen asof sy dit al vir jare doen. Daar is die tand uit. En dan stap ons op in die straat en gaan koop vir ons elkeen 'n roomys met 'n vlek in. Ek klim toe nou bo oor Petro se koddige lyf. Sy wil nou nie hê ek moet 'n touwtjie in die ding vasmaak nie, so ek besluit toe ek gaan hom met die hand uittrek en ek ruk. Dis net bloed. Sy hardloop al skreeuwend in die huis in. Effen dramaties as jy my vra. Ek het geweet as my ma nou daar uitstorm, kom mamma Salo sing. Maar ek het nie omgegee nie. Ek het nou R2 en môre koop ek 'n sjokolade melkskommel.